Hartlike goeiemôre almal. Môre. Hoe lyk dit vir my? Helfte van die gemeente kry koud vanmôre. Hulle moet nou eers weer klimatiseer met die winter, lyk dit vir my. Prys die Here. Nou ja, kom ons bid saam. Vader, ons loof U vanmôre, Here, ons eer U. U is waardig, U is heilig. U is goed en U is groot, Here. Dankie vir U genade, Here, dankie vir U liefde. Dankie vir U Heilige Gees, Here, wat net hierdie plek kom vul vanmôre, Here, met U soete teenwoordigheid. Great and mighty are you, God. We worship you. We honor you, God. Glory be to your name. Heilige Gees, dankie dat hierdie plek net vanmôre sal kom vul met U teenwoordigheid, Here. Vader, dankie dat U net U self sal kom uitstort op elkeen van ons vanmôre, Here. Vader, dankie dat U rustigheid bring, Here, waar daar storms is. Here, dankie dat U vrede wat alle verstand te bowe gaan net oor ons kom spoel vanmôre, Here, in die naam van Jesus. We command every storm to calm down. We honor you, Father God, for thou art worthy, O Lord. Great and mighty are you. Great and mighty are you. Ons gee vanmôre die hoogste eer en die hoogste plek, Here. Heilig is U naam. Dankie vir U liefde, Here. Dankie vir U goedheid, dankie vir U grootheid. Heilig, heilig, heilig is U naam vanmôre, Here. Ons eer U. In Jesus naam. Het is vir ons 'n voorreg om pastoor Dave weer by ons te hê vanmôre. En mag julle gebless word vanmôre. Goeiemôre. Welkom in die huis van die Here. Dis fantasties om te weet dat die Here het 'n doel met alles. Daar's niks wat hy nie weet nie, daar's niks wat jy vir hom kan wegsteek nie. Hy weet alles, hy is alles, hy bestaan uit alles uit. Nou ek wil net vir julle sê dat hierdie gemeente is nie verniet hierson nie. Hierdie gemeente is gestig vir julle en hulle daar buite. En elke ene van julle wat hier is, moet hoogs, ek sê weer hoogs bevoorreg wees om hier te kan wees. Want hierdie is 'n duidelike roeping van die Here vir die herderspaar, om te kom doen wat hulle moet doen in Philipstown, Richmond en die uiterste van hierdie plek. Dis nie net 'n plek wat gebou is nie, hierdie plek is gebou met 'n doel. Maar waar pas jy in? Wat is jou doel? Wat is jou werk vir die koninkryk? Hoe moet jy betrokke raak? Daar is baie boere wat hier sit. Vra vir jouself die vraag af, hoe moet ek betrokke raak? Daar is baie mense wat hier sit wat vir hulle self moet sê, hoe moet ek betrokke raak? In hierdie boodskap is 'n klomp nuwe verse, 'n klomp ou verse. Maar hierdie verse moet jy vir jouself vat en vir jouself sê, hoe gaan ek betrokke raak? Wat gaan ek doen om die naam van die Here uit te dra? Hoe gaan ek iets doen om 'n verskil daar buite te maak? Want as jy dit nie doen nie, onthou elkeen van ons gaan eendag voor die regterstoel van Christus verskyn. En dan moet ons kan sê wat het ons gedoen. Inteendeel, ek dink nie jy gaan kan sê wat jy moet doen nie. Die Here gaan jou wys wat jy gedoen het. As jy 'n siel wen, as jy iemand vertel het van Jesus, as die Heilige Gees dan die naprediker van die woord is, hoekom maak jy dan nie jou mond wyd oop sodat hy dit kan vul nie? Psalm 81 vers 11. Want die naprediker van die woord is die Heilige Gees. Hy sal jou lei. Hy sal met jou wees. Hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy is met jou tot aan die volëinding van hierdie wêreld. En ek het 'n baie moeilike 2 dae gehad. Eintlik 'n baie moeilike oggend van 12 uur af ook gehad. Om 'n boodskap voor te berei sodat dit 'n impak op jou lewe kan hê. Want as dit 'n impak op jou lewe het, dan weet ek die Here het gepraat. Want jy kan soveel teksverse van Genesis tot Openbaring gebruik. Maar waar pas jy in? Wat is jou betrokkenheid? So die van julle wat julle Bybel saamgebring het, die van julle wat julle iPad saamgebring het, die wat julle fone saamgebring het, ek groet julle in die mooi naam van Jesus. Blaai vir my na Jesaja 60 toe. Vers 1 en 2. En dan gaan ons vers Jesaja 61 vers 1 tot 3 lees. Maar die Engels is so lekker. Die Afrikaans partykeer, maar is oukei. Wat sê Jesaja 60 vers 1? Staan op, word verlig, want jou lig kom. Wie is die lig? Die lig is Jesus wat in jou gekom het. En die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan. Hierdie is 'n profetiese woord vir dit wat besig is om maar buite te gebeur. Maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Julle moet mooi luister na die heerlikheid. Sien die mense daar buite die heerlikheid in jou? Is die mense bewus van die heerlikheid wat in jou is? Jesaja 60, die Engels, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Die glorie is die kabout. Dis die totale heerlikheid van God. Jesaja 61 vers 1 tot 3. En die gees van die Here, Jesus, Heilige Gees, is op my. Omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het hulle gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenis, om uit te roep 'n jaar van die welbehae van die Here en 'n dag van die wraak van ons God, om al die treurendes te troos. Om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy heerlikheid. Wat is die heerlikheid van God? Luister, maak dit jou eie. Maak dit jou eie. Is 'n sigbare, tasbare openbaring van sy wese, van sy heiligheid en van sy majesteit. Sê vir jouself, ek is deel daarvan. Sê ek is deel daarvan. Sê ek is deel daarvan. Ek is deel daarvan, deel van sy majesteit, deel van sy heerlikheid. 2 Korintiërs 3 vers 2 Korintiërs 3 vers 17 en 18. Die Here is die Gees. En waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Terwyl ons almal met onbedekte gesig soos is in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Toe Jesus opgevaar het, het hy gesê, ek gaan julle nie as wese agterlaat nie, maar ek stuur vir julle die Heilige Gees, die trooster, die Parakletos, wat in jou sal woning maak, wat jou sal lei, wat jou sal leer, wat jou sal bystaan, wat jou nooit sal begewe en jou nooit sal verlaat nie. Handelinge 1 vers 5 tot 6, as ek vir jou skrif gee, moet jy daai skrif jou eie maak. En toe Jesus nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, Maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Gaan na Jerusalem toe. Wag tot jy aangeraak is met krag uit die hoogte. In Handelinge 1 vers 8 sê jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en jy en ek en almal wat hier is sal getuies wees. Waar? Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die eindes van die aarde. Baie mense vra, waar's Philipstown? Hulle weet nie waar Philipstown is nie. Miskien is Philipstown aan die einde van die aarde. Maar is jou werk om hier in Philipstown en die area die Here se woord in sy heerlikheid te verkondig. Handelinge 2 vers 1 tot 4. En toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig bymekaar. Daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien van vuur, wat hulself verdeel het en op elkeen gaan sit het, is almal vervul met die Heilige Gees en bespreek in tale soos die Gees aan hulle gegee het. Sit vanmôre net jou opinies eenkant, man. Sit vanmôre daai argumente wat jy het, sit dit net eenkant. Want die Here Jesus is die doper met die Heilige Gees. Hy sal jou doop met die Heilige Gees en met krag. Watter stappe moet ons volg? Die eerste stap wat ons moet volg is wedergeboorte. Dis nie wat ek sê, dis wat die woord sê. As jy nie wedergebore is, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. So jy kan argumenteer, jy kan praat soos jy wil, jy kan sê soos jy wil, maar as jy nie wedergebore is nie. Wedergebore uit gees en in water. As jy nie wedergeboorte is nie, kan die Bybel sê jy die koninkryk van God nie sien nie. Dan moet jy gedoop word. Dat is eintlik Romeine 6:4, sorry. Ons is saam met hom begrawe deur die doop en die doop, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Handelinge 2 vers 4 sê, word vervul met die Heilige Gees. Johannes 11:14, toe Jesus dit hoor sê, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. En hier kom Ludwig se favorite vers, Handelinge 10 vers 38. Met betrekking tot Jesus van Nasaret, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land, hy het Philipstown deurgegaan. Goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, omdat God met hom was. Is God met jou? Is God saam met jou? Wandel God saam met jou? Loop hy saam met jou 24/7? Loop hy saam met jou 365 dae in die jaar? Is hy met jou? Is hy daar vir jou? Ja, hy is daar vir jou. Gebruik ons dit. Gebruik ons dit tot eer en verheerliking van die Here. Toe kom die Here en hy praat bietjie met my oor 'n paar sekere goed. Ons praat altyd van die dood en die opstanding. Maar ek wil vanmôre net 'n bietjie met jou praat oor die opstanding. Hoekom het Jesus opgestaan? Wat is die rede van sy opstanding? Nommer 1. Jesus het vir ons opgestaan vir die vergifnis van ons sondes. 1 Korintiërs 15:17. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. So as hulle nie erken dat Jesus gesterf het en dat hy opgestaan het nie, en dat hy nou aan die regterhand van die Vader sit, en jy dit nie erken nie, dan is jou geloof sinneloos. Dan beteken dit niks. Nommer 2, vir ons genesing. Daar's baie teksverse oor genesing. Jesaja 53 vers 5. Eksodus 15:26, 1 Petrus 2:24. Maar Handelinge 4 vers 10 staan vir my vanmôre uit. Laat dit bekend wees aan julle almal en aan die hele volk van Israel dat deur die naam van Jesus Christus, die Nasareëner wat julle gekruisig het, maar wat God uit die dode opgewek het, dat hierdie man gesond voor julle staan. Ek het probeer soek wie hierdie man is. Ek kry dit nêrens nie. Maar al wat ek weet is, as daar siekte in jou liggaam is, is die naam van Jesus bo elke siekte. Is die naam van Jesus heeltemal vir jou. As jy deur die naam van Jesus jou genesing wil vat, sal jy dit ontvang. Jy sal dit kry. Jy is 'n kind van God en jou genesing is vanmôre vir jou bestem as jy die naam van Jesus gebruik. Om vir jou en my, die derde deel, die ewige lewe te gee. Dis hoekom hy opgestaan het. Die graf is leeg. Hy het 40 dae het hy rondgeloop. Hy het opgevaar, hy sit aan die regterhand van die Vader, waar hy onophoudelik vir jou en vir my intree. Johannes 11, 25 tot 27. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Kom die Here en dan vra hy dit, glo jy dit? Glo jy dit? As jy sterwe, sal jy lewe tot in alle ewigheid. Dit is hoekom hy opgestaan het. En sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat U die Christus is, die Seun van God wat in die wêreld sou kom. Waarvoor het hy nog opgestaan? Om vir ons in te tree. En almal ken Romeine 8, 26. Maar luister wat sê die Bybel van Hebreërs 7, 25. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hy tree vir jou in, dag en nag. 24/7, 365 dae in die jaar. Hoekom het hy nog opgestaan? Om vir jou en vir my 'n verheerlikte liggaam te gee. 'n Verheerlikte liggaam wat onsterflik is. 'n Verheerlikte liggaam wat as jy tot sterwe kom, dan gaan jy vir ewig by hom wees. En jy kan nie sterf nie. Want jou liggaam gaan tot niet, maar jou gees en jou siel is vir ewig en ewig en ewig. Daar's twee tipes opstanding. Die opstanding tot die dood en die opstanding tot die lewe. Dan sê Deuteronomium, wat kies jy? Kies die lewe. Ek is amper klaar. Kort boodskap. 1 Korintiërs 15:53. Want hierdie verganklike moet met onverganklike bekleed word. En hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. Waar staan jy in die liggaam van Christus? Wat is jou posisie? Wat is jou posisie? Ek weet, Ludwig is 'n leraar. Ek weet, die herderspaar is mense wat Miskien in al vyf van die bedieninge staan. Maar waar staan jy? Wat is jou plek in die bediening? Ek weet Jan is 'n trakker. Maar het Jan al by die pad gaan staan en die trakkers afgetrek? En vir die trakkers gaan sê, weet jy dat Jesus jou liefhet? Ek trap op niemand se tone nie. Ek het aan die begin gesê, ek vra die vraag vir jou. En hy het gegee, Efesiërs 4 vers 11 en 12, en hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Wat het hy daai vyfvoudige bediening gegee? Om die heiliges, wie is die heiliges? Hier sit julle almal. Toe te rus vir dienswerk. Hy het jou toegerus vir dienswerk. Vrydag en Saterdag was hierso mense gewees wat gekom het om jou vry te maak, om jou toe te rus vir dienswerk. Sodat jy kan weet dat Christus het gesterwe vir 'n doel. Hy het gesterwe en opgestaan sodat jy verhewe kan word. Sodat jy kan doen wat Christus jou geroep het om te doen. Want hy het jou geroep vir 'n spesifieke doel. Het jy al jou doel bereik? Ek gee nie pakkie, praat. Ek het iemand hoor sê, hy gesê, as jy iets gedoen het, wat is jou volgelinge? Wie volg jou? En ek het vir myself gesê, daar is niemand wat my volg nie. Ek volg net vir Jesus. Want dit is vir my belangrik om vir Jesus te volg. Dit is vir my belangrik om te weet dat as ek Jesus volg, dan stuur hy my. Want hy stuur my. Hy het my hiernatoe gestuur, bonatuurlik. Ek was nie eens veronderstel om hier te wees nie. Ek is by Pammy en by Minkie, dis waar ek wil wees. Maar die Here stuur my bonatuurlik hiernatoe. Deur iemand wat 'n begrafnis, een van ons mede dienaars wat in Roewil gesterf het, hy stuur my dat ek soontoe gaan, en die persoon is dan met wie ek vervoer gehad het, sê, nee, maar ons gaan ook hier by Paul hulle kom kuier vir 'n paar dae. En ek kom bonatuurlik hier uit om vir julle 'n boodskap te gee, dat Jesus nog steeds red, dat hy nog steeds doop met sy Heilige Gees, dat hy nog steeds genees, dat hy nog steeds vrymaak. En toe kom ek en ek is hier so by 1:30, 2 uur se kant, weet self nie hoe laat dit is nie. En die Here gee vir my hierdie skrif, 3 skrifgedeeltes. 2 Konings 9, 2 Konings 2 vers 9. En nadat hulle deur was, sê Elia vir Elisa, begeer wat ek vir jou moet doen, voordat ek van jou af weggeneem word. Elisa antwoord, laat 'n dubbele deel van u gees op my kom. Elia is 'n tipe van Jesus. Elisa is 'n tipe van die Heilige Gees. Begeer jy 'n dubbele porsie? Begeer jy wonders en tekens in jou lewe dat sal plaasvind as jy met mense gaan praat? Begeer jy dat die bediening wat die Here vir jou gegee het sal uitstaan bo die ander? Baie mense weet nie en hulle is nie daartoe in staat om te glo dat die Here vir jou kan gebruik nie. En die Here wil jou gebruik as 'n instrument. Al wat jy moet doen is net jou mond oopmaak. En die Here sal dit vul. Wat is 'n dubbele deel van die Gees? Die Elia vra vir Elisa, laat daar tog 'n dubbele deel van u Gees op my val. Dis soveel soos wat jy wil hê. Dis soveel wat jy kan ervaar. Dis soveel van die Heilige Gees wat jy kan absorbeer. 16:32, dis soveel soos wat jy wil hê. Ek wil jou die vraag vra, wat wil jy hê? Wil jy 'n dubbele porsie hê? Wil jy van die Heilige Gees hê? Ek is amper klaar. Johannes 11:42b. Dis Jesus wat praat, sodat hulle kan glo. Sodat hulle kan glo. Glo jy vanmôre dat U my gestuur het? Luister wat sê Johannes 11:43. En nadat Jesus dit gesê het, het hy met 'n groot stem uitgeroep: Lazarus, kom uit. Wat is jou begeerte? Wat is jou bediening? Is jy gereed wat God vanoggend vir jou wil doen? Die dubbele porsie. Hierdie Lazarus kom uit. Dis 'n nuwe begin vir Lazarus gewees. Hy kom uit. Hy was dood, maar Jesus wek hom op. Wil jy vanmôre opgewek word? Wil jy vanmôre in 'n nuwe begin met jou bediening staan? Wil jy 'n dubbele porsie, soveel soos wat jy kan kry? Wil jy dit hê vanmôre? Dis beskikbaar vir jou. Soveel soos wat jy wil hê. En ek wil jou die vraag vra vanmôre. Wie wil 'n kragtige aanraking van God hê? Staan op jou voete. Thank you, Jesus. Ek wil net vanmôre 'n gebed doen vir al ons mense wat online is. Oor die 300 mense. Daar waar jy jouself bevind op hierdie oomblik, dit wat jy van die Here af nodig het. As jy vanmôre genesing nodig het, lê net jou hand op die plek waar jy genesing nodig het. As dit jou maak jou vertroue vanmôre los in die Here vir jou genesing. Vader, ek spreek die genesing nou uit oor elke persoon wat dit nou nodig het in Jesus naam. Daar waar hulle is, julle vul net daardie plek nou in Jesus naam met die teenwoordigheid, Here. Elke gebroke hart, Here. Dankie dat U deur die Gees nou kom, Here, en genesing bring in Jesus naam. In die naam van Jesus. Daar waar persoon staan en 'n probleem face wat hy nie die antwoord voor het nie. Dankie Here dat jy nou deurbraak bring in die naam van Jesus. Thank you Lord for clarity in Jesus name. In die naam van Jesus. Vader, ek dank U nou dat jy deurbraak bring in elkeen se lewe in Jesus naam. Ons loof U daarvoor, Here. Ons eer U. Thank you, Jesus. Worship your name. Glory be to your name. Amen. Amen. Baie dankie. Ons het gister en eergister Ancient Paths 2 hier by ons gehad. Nou vir die van julle wat nie Ancient Paths ken nie, veral as jy nou online is, gaan na Family Foundation International Africa toe, as jy daar sien. En al die getuienisse wat ons gister na geluister het, mense kan vandag laat almal weer kom getuig hoe die Here mense vrygemaak het en wat die Here mense se lewens gedoen het, en dit is absolutely amazing Maar ons sal nie vir tyd môre tyd hê dat elkeen net kan kom vertel weer wat die Here gedoen het nie. Maar sy naam is groot en by die Here is alle dinge moontlik. Prys die Here. Vader, ons dankie, Here, dat U vir hom die grondgebied sal gee waar hy sy voete sal sit in die naam van Jesus. Vader, dankie dat U sy voetstappe sal rig in Jesus naam. En Vader, dankie vir die krag van die Heilige Gees wat deur sy bediening opereer. En Vader, dankie dat U hom kragtiglik sal gebruik hier vanaf vorentoe. En Vader, ons dankie dat U Gees oor hom nog meer en meer vaardig sal word in Jesus naam. Vader, ek dankie dat U vir hom voorsien in elkeen van sy behoeftes, dat U hom mildelik sal seën, Here, dat U sy gesin en sy familie sal seën in alles wat hulle doen, Here. Nou, ons bid ook vir Pam daar waar sy is, Here, dat U haar nou sal seën, Here, in Jesus naam. Ons loof U daarvoor en ons eer U in die magtige naam van Jesus. Amen.